Julle, ek is so excited. God het dit weer kom doen. Kyk gou hierso. Terwyl ek besig is om skottelgoed te was, ek is besig met my huistaakies, maak my besigheid vir my dit voor 9:00 in die oggend. Nou ek gee God al die dank en al die eer, want weet jy, wanneer jy jou planne vir die Here gee, dan sal hy dit prosperous maak. Wanneer jy op die Here vertrou, sal hy jou planne prosperous maak. Nou ek is Rochelle, ek is 'n mamma van drie pragtige dogters en laas jaar het ek in 'n situasie gesit, julle, waar ek nie eers meer my huur kon betaal nie. Ek het gesit met 'n eviction brief, ek het my werk verloor en ek het gevoel dat ek fail my kinders en my familie, maar weet jy wat? Wat die enemy for bad gemaak het, het die Here kom omdraai en ek het 4 maande terug het ek vir myself 'n aanlyn besigheid gekoop wat my nou geleer het hoe om dollars van my foon af te maak, julle, en in 'n week se tyd, nog nie eens 'n week nie, môre sal 'n week wees, het my besigheid vir my R15 000 gemaak. R15 000, dit is wat iemand voor werk in 'n hele maand. Wat doen ek? Ek verkoop digitale produkte op 'n veilige manier van my eie aanlyn winkel, gekoppel aan my eie bankrekening. So as jy daai mamma is wat moeg is van sukkel, jy is daai mamma wat vryheid soek, jy is daai mamma wat lewe van hand tot mond. Skryf vir my vryheid in die comment section en deel ek met die grootste liefde al daai inligting. Mooi dag.